Lilly. Nou, wat is de fout, Anna? Ach, Emily. Wat is het? Ik is gebrek. Ik zit niet met kan haar. Ach, Annie. Doe nou, nee. Kom nou. Ach, Annie. Anna, nee. Waar is de feest? Ik zoek hem. Waar is de feest? Waar is de feest? Waar is de feest? Waar is hij? Ik zoek de feest. Waar is de feest? Waar? Julle wil julle gollo of jump en jaffissen? Ek weet nie. Ek het die eerste ding ooit gesien. Hoi. Ach nee man. So wat nou? Ek het die idee. Wat is dit nou? Die geesboek. Hier is al ons antwoorde in. Kijk, is hulle reg. Sorry, ek keer op bladsy. Kijk, hierso. So, hierdie wys ons stap vir stap wat om te doen om die gees terug te kry. Verstaan julle? So, eerste, bus terug. Ok, ek sal die busdrywers doen. Ek sal die ou gees probeer terugkry. Ek sal maybe 'n liedjie skryf kompetisie hou en audisies hou. Okay. Ah. Ek sal net terugskrik. En dan Chris, hy kan die gimnastiek wel die gym hanteer. En dan Liani. Wat van die vis? Liani kan die vis doen. Okay, die vis. En Antoinette wel ek weet 'n gees, 'n braaipaai, 'n geespaai. Hallo. Everybody ask me, Suzelle, how you have so many gears? I got a trick in my sleeve. I'm going to show you how to make a gears pie. I brought in a little help from my best friend, Marianne. Guys, then we are going to meet after a very long day of jumping up and down. You are going to need plasters to put it on. There it is, in there. Next, we are going to use some a little bit of foot powder because if you wear closed shoes, it may stick. Going to use some perfect touch for the perfect touch. After that, we always put on a little bit of sunscreen. Ach, it shimmers so nice. There you go. Then we are going to put in very like a banana because it's very high in energy and very full in carbohydrates. Lastly, for a little bit of magic, we put on the glitter. Sprinkle a little bit, only a little bit.
later. Next, we are going to mix it all up. So guys, the gees pie is in the oven and soon enough we are going to have some nice gees all together. Was it right? So, jy is die vis. So, jou pa het die skool verlaat en dan breek jy ons gees. So, was dit jy en jou pa wat die gees gebreek het? Of was dit net jy? Hierdie al is goed. Ek kan hom nie breek nie. Waar was jy om maandag 9:00 toe daai incident plaasgevind het? Moenie my houding gee nie. Ek dink ons het die verkeerde fish. Gebreek. Ek weet nie, ja. Ek weet nie. Ek wens ons kon net geters doen soos wat ons met Rieks het gedoen het. Ons groot 8 gees vir jou was soos the bomb. Kom ons doen 'n helm con los terroristas. Hallo, hoe gaan dit? Nee meneer, gees. Jy is so meneer. Ah! En reageer daar. Ek sal ek het soos nog. Ah! Wat moet ek nog? Vraag hier vrou. Ah! Sê meneer. Ah! Kom meneer. Hier sien my, jy het een camera met een... Ah! Nee, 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 stop. Baaah! Mevrouw, nee, net. Ek gaan net vraag die vrouw. Die gees is gebrek. Ons het 'n bietjie maintenance nodig. Hier gaat ons.
Kom ons sê, daar's 'n linnenkind wat die gees van jou wil weggooi. Dis wat jy doen. En 'n pick-up line as 'n stoute dame verby gestap. Hop, hop, jou spinnekop! 10 stips vir swemming te roer. En hierdie is vir die interhoor swemmers vir motivering. Alpies word mos nie nat nie. My naam is Frikkie. Frikkie, jy soek 'n stikkie. Stikkie, ek soek 'n drukkie. Drukkie, net vir 'n rukkie. Drukkie. Nooit en nou mekaar. Vir meneer Stokkelstaart. Alpies is soek hoe soekers kom buis. Buis my, jou alpie, lijfie. Jy's in vir 'n groot partijkie. Ek het nie woorde nie. Jy kan nie net 'n liedjie vat en help mekaar daarin sit nie. Dis nie hoe dit werk nie. Syker moet sy pyp maak. Syker moet sy pyp maak. Hoor jy so? Ons daai liedjie is na help mekaar. Ons het hom al klaar. Vat asseblief jou ritteling en dan gaan jy. H-E-L-P-1 Banana! Banana! Alles in die lewe gaan nie net oor bananas nie. Ons nie hoop vir die gees en almal. Meneer, die gees is gebreek. Ons het alles probeer wat ons kon. Ek het probeer om terug te skrik in die onnies in. Ek het die ou gees probeer terugkry. Ek het 'n geespaai gebak, maar niemand wou dit eet nie. Ek het 'n liedjie skryf kompetisie gehou, maar niemand goed het ingeskryf nie. Ons het oral heen gery en selfs 'n drag race probeer, maar die gees is weg. Ek het probeer die gees probeer my tuin. Ek het elke vis ondervra wat ek kon, maar ons kon nie 'n vraer kry nie. Julle mis die punt. Gees is net deel van die DNA van elke elkie. As jy in hierdie skool jou voete sit, is jy deel van 'n ketting. Die ding is sterk te maak. Dit is in elke held nie. Ons moet net die bande losmaak en ons moet die ding doen môre. Dit gaan nodig wees. Sterk helpies. Julle het die gees.